Goeiemôre. Ons kom dan nou omtrent by die helfte van Psalm 23. En dit is seker die aangrypendste woorde in die hele Psalm. En die hoofrede hoekom dit so geliefd is. In die 53 vertaling hiervan bly vir my maar nog die mooiste. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wees, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Dis 'n veel kragtiger vertaling as die 2020 vertaling wat sê, selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Of ook die 83 vertaling, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. Die Engelse vertaling gee ook hieraan uiting. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for You are with me. En dis opvallend watter persoonlike toon die psalm hier aanneem. Tot hiertoe het die psalmdigter van en oor die herder gepraat. Soos of 'n skaap met sy herder spog by die skape ander kant die draad, wat dalk nie so goed versorg word nie. Maar hier praat hy nou direk met die herder, waar hy in die vorige verse die voornaamwoorde hy en my gebruik het, praat hy nou van U en ek. It becomes a most intimate discourse of deep affection, sê Philip Keller. Vir Keller herinner hierdie beeld hom aan die jaarlikse trek van die winterweivelde by die huis na die somerweidings, hoër op teen die berge. Ek weet nie of dit nog die geval is nie, maar vroeër jare het boere in die Karoo ook so 'n winter in 'n somerplaas gehad en met die skape van die een na die ander getrek. As dit nou nog gebeur, dan word die skape seker maar met 'n vragmotor vervoer. In die lande waar daar teen die berge uitgetrek is, was dit egter altyd 'n lang en stadige tog, so al agter die smeltende sneeu aan. En dit was dan 'n tyd waar die herder verlang alleen met sy skape moes deurbring en waarin hulle die mees intieme kontak van sy persoonlike aandag meegemaak het. Maar op pad na hierdie somerweidings moes die herder hulle noodgedwonge deur sulke donker en gevaarlike valleie lei. Dikwels was dit die korte roete met genoeg weiding en water. Vir Spurgeon is elke woord van hierdie vers vol betekenis, veral in die Engelse konstruksie. To walk indicates the steady advance of a soul which knows its road, knows its end, resolves to follow the path, feels quite safe, and is therefore perfectly calm and composed. Die vallei is dus ook nie die eindbestemming van die skape nie, want hulle beweeg daardeur. They are walking through the valley. And then it is not the valley of death, but the valley of the shadow of death. For death in its substance has been removed, and only the shadow of it remains, sê Spurgeon. En dan maak hy die opmerking dat 'n skaduwee kan net ontstaan waar daar ook lig skyn. Sodat ook in die skaduwee van die dood skyn die lig van die ewige lewe nog altyd helder. En daarom hoef ons nie bang te wees nie. Nobody is afraid of a shadow, for a shadow cannot stop a man's pathway even for a moment. The shadow of a dog cannot bite. The shadow of a sword cannot kill. The shadow of death cannot destroy us. Aldus Spurgeon. Philip Keller voel dieselfde as Spurgeon en hy beskryf pragtig in sy boekie A Shepherd Looks at Psalm 23 hoe hy dit persoonlik ervaar het toe hy sy vrou se hand vasgehou het terwyl sy na 'n lang siekbed gesterf het. Death is not an end, but merely the door into a higher and more exalted life of intimate contact with Christ. Death is but a dark valley opening out into an eternity of delight with God. It is not something to fear, but an experience through which one passes on the path to a more perfect life.
soos wat die skape nie anders kan as om deur die donker valleie te trek nie, so kan ons ook nie anders as om deur die dal van doodskaduwee te gaan nie. Maar soos wat die herder intiem en persoonlik saam met sy skape daardeur trek, so hoef ons ook niks te vrees nie, want die goeie herder is by ons. Here ons God, baie dankie vir daardie belofte, daardie beeld, dat U deur die donkerste tye van ons lewe nog saam met ons is. En wanneer ons dan deur daardie dal van doodskaduwee moet gaan, help vir ons om ook dan nie bang te wees nie, maar te weet dat dit maar net 'n skaduwee is, dat U die dood self vernietig het. In Jesus se naam. Amen.